Wanneer jy iets van iemand anders moet vertel, of iets oor iemand anders moet vertel, dan herroep jy hierdie beeld wat jy het. Wanneer jy iets oor jou ma moet vertel, dan herroep jy hierdie beeld van jou ma wat jy het, en dis dan met daardie beeld wat jy dit vertel. Wanneer jy iets moet sê oor iemand wat jy glad nie ken nie, dan sê jy dit oor dit met dit wat jy al gehoor het van daardie persoon. 'n Beeld wat ook by jou geskep is, maar nie deur jou eie ervaring of jou eie kennis nie, maar net dit wat jy gehoor het. Wanneer jy getuig of dan vertel van God, herroep jy ook daardie beeld van God wat jy het. En jou beeld van God is saamgestel uit jou ervaring, jou ontmoetings met God, daardie kennis en daardie onderrig van God wat jy het. Maar jou godsbeeld is elke dag besig om te verander, te groei, te ontwikkel. Soos wat jou verhouding met God ook verander en groei en ontwikkel en elke dag op 'n ander plek is, so groei jou godsbeeld en so verander jou godsbeeld ook. Wanneer ons dan vir iemand moet vertel van God of aan iemand iets wil getuig oor God, wanneer ons net iemand in daardie ontmoeting met God wil bring, moet ons net baie versigtig wees, dat ons nie sê, dit die enigste godsbeeld is wat daar is nie. Moet ons met baie versigtigheid ook daardie verkondiging en daardie getuienis doen, dat dit nie vir hulle voel asof ons net ons godsbeeld op hulle afdwing nie. Wanneer ons lees in Johannes 18, dan lees ons daar van Judas, wat sy godsbeeld verskil van Petrus se godsbeeld, wat weer verskil van die soldate se godsbeeld. Elke een van hulle het hulle eie godsbeeld gehad en het uit daardie godsbeeld uit opgetree teenoor Jesus wanneer hulle in daardie oomblik is waar Jesus gevange geneem word. Wanneer jy aan iemand gaan getuig, wanneer jy vir iemand gaan vertel van God, onthou en herroep vandag wat jou godsbeeld is en doen dit dan ook met versigtigheid om in ag te neem en te onthou, dit is nie die volledige godsbeeld nie, omdat jy ook nog nie volledig alles van God ken nie, omdat daar nog so baie ruimte is om God te ontmoet, om God te leer ken en om God te ontdek. Mag jy hierdie week elke dag, elke plek, op nuwe plekke, op ander plekke, 'n ander kant van jou godsbeeld van God ontdek, en mag jou godsbeeld so groei in hierdie week, dat jy oorweldig sal word deur God.